Ek hoop van harte dat God se vuur van liefde en genade sommer hoog brand in die hart vanochtend. Hierdie is een productie weer van Lewe Lig en dit wordt voor jou aangebied deur Shaal Botha. Binnen ons wereld wordt succes gemeet aan die succesvolle afhandeling of bereiken van zekere doelwitte wat voor ons gesteld is. En daarmee saam natuurlijk gaan die applaus van die skare. Die gevolg is, ons het een isgelyk aan geplaas tussen die succesvolle doen van dingen en om een succesvolle mens te wees. So ek kan net een succesvolle mens wees as ek een klomp dinge kan wys wat ek succesvol afgehandel het, bereik het en bewys het dat ek een mens van waarde is. Gister vraag iemand my so even, nou wat wou jy nou eindelijk met hierdie braai story van jou gesê het? Kom ek vat het gauw en kort saam. Solang soos wat jy strewe hier op aarde om jou doelwitte en mense se doelwitte vir jou te bereik en om dan te leef vir die applaus van die mense, is jy in vir 'n wrede ontnugtering. Soos die spreekedigter sê, dis als gejaag na wind. Jy ken mos daai ding, as jy begin vuur pak en jy begin vuur maak, dan kom die man as hulle, nee, maar wacht, jy weet nou nie so mooi nie, om een suksesvolle vuur te pak, moet jy eintlik so. So die hele tyd is daar mense wat denk, hulle weet beter van dit, wat jy bezig is om te doen. Nou een ding wat ek baie vinnig ook in die lewe geleer het, is jy meng nie in met 'n ander man se braai manier nie. So daar die raad gee van mense wat nou nie eintlik direk betrokke is met dit waarmee jy bezig is nie. Wat hulle verwagtinge met jou deel, wat vir jou sê, dit moet jy doen en so moet jy maak, is die asems wat die hele tyd daar die vuur in die gang wil kry en daar die kool se as wil afkry. Petrus verwoord so iets daarvan, wanneer Jesus sê, hy moet gekruisig word, dan vat Petrus om een kant toe, dan berisp hy vir Jesus. Dit beteken, hy vat vir Jesus aan, hy sê vir Jesus, maar daar is nie nou tyd om praatjies te maak van moet doodgaan nie, hy moet nou die Messias word. So 'n eksterne locus van kontrole is wanneer jou en my mens wees beheer word deur die verwagtinge van ander mense en hulle sê van wat hulle wil hê, hoe jy dinge moet doen. In kort gesê, dit is wanneer jy vir die paviljoene speel. Nou soos wat ek in die laaste deel van gisterse dag stukkie vir jou gesê het, verander alles die dag as jy leer om met gas te braai of om op 'n stoof kos te maak. En nou bedoel ek nie braaivleis maak nie, ek bedoel nou sommer kos maak in die algemeen. Want braaivleis is maar nou net op sy heel beste wanneer jy dit met 'n goeie houtvuur maak. Nou wil ek vir jou so omvra, wat is nodig om 'n gasvlam te maak brand? Die gas is daar, dit is oopgedraai, so maar daar kan geen sprake wees van 'n vlam voordat daar nie 'n vonk is nie. Met Jesus se opstanding uit die dood is die gas oopgedraai. Met die uitstorting van die Heilige Gees is die vonk in die vlam gesit. En weet jy waar is die vlam nou besig om te brand? In jou en my binneste. Jesus sê self, die Gees het gekom om ons te lei in die oorvloed van God, sy waarheid, sy krag. Ek en jy is nou die tempel van God en hy leef binne in ons. Weet jy, nou kan ek en jy begin verstaan dat Jesus nie van 'n eksterne locus van kontrole geleef het nie. Nie van buite motiveer om te word wat mense wou gehad het hy moes wees nie. Nee, Jesus het van 'n interne, 'n binne locus van kontrole, 'n binne motivering gelewe. Hy het geweet wie hy is, hy het geweet waar hy vandaan kom, hy het geweet hoekom hy mens kom word het, en bo alles het hy geweet waarheen hy op pad is. En dit is die dinge waarop hy gefokus het. En dit is juis hoekom hy sy gees uitgestort het, om in jou en my te lewe, sodat ek en jy ook dinge kan begin sien vir wat dit is, dat hierdie ou wêreld wat binne ons lewe met al sy blink en goeie en alles wat daarmee saamgaan, maar alles net hier agterbly. Jy kan niks daarvan saamvat nie. Meer nog,
God gaan nie een dag van jou vra. Hoeveel keer het jy die Bybel deurgelees nie? Hoeveel verse kan jy memoriseer nie? Hoeveel keer op een Sondag het jy kerk toe gegaan nie? Nee, hy gaan net een ding vra. Het jy my lief gehad? Ken ek jou? Want as ek en jy hom ken, en ons het hom lief gehad, dan sou ons gedoen het soos wat hy gedoen het. En dis hoekom Paulus sê, ons kan alles sê, ons kan al die gawes sê, ons kan al die kennis sê, ons kan al die dogma hê, ons kan alles en nog wat hê. As ons nie die liefde het nie, het ons niks. Speel jy nog vir die paviljoene, dan sê ek vir jou vandag, daar is soveel meer. Laat die Gees toe om sy vonk, liefde, krag, genade, vreugde, vrede, langmoedigheid, blydskap, selfbeheersing, en soveel meer 'n werklikheid te maak in jou lewe.